Goed, so reguit tiks toe waar hoe Lienhout hard aan die werk is om al ink melodink reg te kry vir die groot dag. Laat ons sien hoe lyk dit, manne. Dis om Ink Melodink te oefen. Ink Melodink is basies die eerste geleentheid wat die eerstejaars het van die verskeie koshuise om vir almal te wys wie hulle is. Dit is 'n groot geleentheid vir hulle om te bewys dat hulle, of al vir hulle seniors te bewys dat hulle reg is vir die jaar. Dis 'n great koshuis verstaan. Ek dink ons staan 'n great kans om Ink Melodink te wen. Ek dink jy al so ander koshuise wat in ons pad gaan staan nie. So ja, ons systems go for ons. What's the theme for Ink? Our theme at the moment is the Green Beret. So it's more like an army type of theme, you know, very kind of manly. Maybe very military-ish. As jy verstaan wat ek bedoel, vir ons doen baie army goeders, jy weet, baie army wesens, doen baie stunts, en sekere type goeders, jy weet, is die type van hardcore ding wat is daar in die gang. So, yeah. Very sharp and all that, very quick, rough. Hoe lyk die eerste jaar, as jy kan hulle die moves om die kick? Ja, hulle het bietjie gesukkel aan die begin. Ek het bietjie kwaad geraak vir hulle, bietjie ongeduldig en so aan, maar hulle is dalk al die beter en ek het hardig hoop vir hulle. Ik denk hulle doen goed. At first it was a bit of an adjustment because I mean, we're not used to it and all that, but it seems to be going quickly now. I mean, in the past half an hour we finished almost 3, 4, 5 songs. So it's getting a lot easier and obviously we practice. Oor gees, verstaan ek. Hoe meer gees daar is, hoe meer enthousiasme daar is, hoe makliker is dit om die moves te leer. Verstaan, so, en ons het baie gees en ons het baie enthousiasme, so baie meer is makliker vir ons. Om 'n oog te hou oor 50 ouens, hoe kry jy dat almal 50s gelyk jouself te doen? Ek kan nie aan die begin, is dit maar moeilik. Jy het net 'n sekere, ons het 15.5 ure om dit laat oefen en jy kan nie heeltyd vasbrand as net eerder vashak nie. En die ouens, hulle is almal 'n groot groep ouens, hulle trek saam soos broers, verstaan. So ons eerste die wet van die eerste wet van ons republiek is dat jy nooit jou maatjie drop nie. So jy weet, al in ink waar hulle hoog in die lug is. Precies, ja, vir al daar, jy weet. As jy bly, jy is nie vir een van die ouens wat moet in die lug in gegooi word nie. Nee, dit sak. Ek wil baie graag gou gewees dat gevlieg het. Sak rarig. Okay. You want to be one of the guys, like, up in there? Okay, I'm actually quite happy in the ground. Luckily, I'm front row, so I get a look at everyone. They all get to see me. Yeah. Don't you worry about it. You don't even see the guys flying in the back. You're just like... Yeah, I'm just in the front. Okay. I'm there, look good, do all my moves, make sure everything looks proper. Okay. They can do all the stunts. Okay. And I come from Bloemfontein af, so it's my nog eens moeilijk om te vlieg. Hoe kom? Dat is so plat. Ja, dat is so plat. Yeah. Daar sien Bloemfontein niet die bergen wat je zo'n berggrond kan gaan, verstaan. Dat is net so plat. Yeah. So vir jou om te vlieg moet je naar berg toe gaan. Ja, het loop van nou. Nee, ek doe nie. Daar is die berge nie, verstaan, so worry nie.